Goed, so ek het bedank by 'n company en die company het my onregverdig behandel en ek het dit dadelik aangemeld by Solidariteit omdat ek gevoel het dit was onregverdig en daar was geen investigation gedoen nie. En ek is bevestig deur Solidariteit dat dit geensins actually mag gebeur nie. Omdat ek klaar weg was van die company af, want ek was 2 maande al klaar by 'n ander company, en toe het ek Solidariteit gebel en gevra vir raad oor hoe ek die saak moet behandel. Ek is al seker van dit ek kan onthou by Solidariteit. So ek kan eintlik nie onthou wie het my, ek dink dit was iemand wat my gebel het baie lank terug en gelukkig het ek al die bells en whistles gevat. So ja, so ek is al lankal deel van die familie. Behalwe vir Petro wat my vir elke dingetjie gebel het en vir my bygestaan het emosioneel, omdat dit was 'n jaar wat ek verloor het in my besigheid. Het ek baie die regsgedeelte het ek regtig, die mense het my so goed behandel en al die wetlike goeders het hulle hanteer. Ek het nie nodig gehad om te worry daaroor nie. Ek het net nodig gehad om inligting te gee wat natuurlik nodig was vir die saak en verder het hulle gehardloop met dit en maar ek moet sê dit was 'n persoonlike hantering van dit. So ek dink Solidariteit hou jou hand vas en jy hoef nie te stres oor enigiets daarna nie. Ons het die hele saak goed hanteer en ons het 'n besluit geneem op wat op die tafel was en ek dink dit was die regte besluit op die einde geweest. Ek was tevrede met my uitslag, ja. Ek sal Solidariteit vir enigiemand aanbeveel, omdat hulle jou bystaan, nie net met inligting nie, met enigiets wat jy gaan nodig hê vir enige situasie, selfs om 'n werk te soek.